Goeiemôre, baie welkom aan elkeen wat na hierdie boodskap luister vanoggend. Mag jy weet dat die Here met jou 'n spesiale afspraak het ook op hierdie manier. Dat hy met jou iets wil kom deel uit Numeri 30 ook uit vanoggend, iets wat jy saam met jou kan vat en kan toepas, ook in jou eie lewe. As daar van julle is wat dalk nie op ons WhatsApp groepe is nie, wat nie die bulletin, die kommunikasie in ons gemeente ontvang het nie, is julle meer as welkom op ons webtuiste ook te gaan kyk wat aan die begin van hierdie video en aan die einde van hierdie video ook sal opkom. Meer as welkom om daar te gaan kyk onder ons weeklikse bulletin en dit daar ook dan af te laai. Voordat ons gaan saam lees uit God se woord uit vanoggend, kom ons word net eers stil by hom. Kom ons herken dat ons in sy teenwoordigheid ook is daar waar jy by jou huis is en dat hy vanoggend uit sy woord uit met ons wil spreek. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Mag jy weet dat die een deur wie alles tot stand gekom het, die skepper en versorger van jou lewe, jou kom groet vanoggend in sy naam, hy wat Vader is, hy wat Seun is en hy wat Heilige Gees is. Amen. Soos julle al reeds gehoor het, gaan ons saam lees vanoggend uit Numeri 30 uit, ons gaan daarvan al die verse saam lees vanoggend. Moses het vir die leiers van die Israelitiese stamme gesê, dit is wat die Here beveel het. As iemand aan die Here 'n gelofte doen of met 'n eed 'n verpligting op hom neem, mag hy sy woord nie breek nie. Hy moet hom aan alles hou wat hy beloof het. As 'n jong vrou wat nog in haar ouerhuis is 'n gelofte aan die Here doen of 'n verpligting op haar neem en haar pa hoor van die gelofte of van die verpligting en hy maak nie daarteen beswaar nie, bly al die geloftes of die verpligtinge wat sy op haar neem van krag. Maar as haar pa dit afkeer wanneer hy daarvan hoor, is die gelofte of die verpligting wat sy op haar geneem het nie van krag nie. Die Here sal dit nie teen haar hou nie, omdat haar pa dit afgekeer het. As 'n vrou trou nadat sy aan die Here geloftes gedoen het of onnadenkend 'n verpligting op haar geneem het en haar man hoor daarvan en maak die dag waarop hy daarvan hoor geen beswaar nie, bly die gelofte of al die verpligtinge wat sy op haar geneem het van krag. Maar as haar man dit afkeer wanneer hy daarvan hoor, verklaar hy die gelofte of verpligting wat sy onnadenkend op haar geneem het nietig en sal die Here dit nie teen haar hou nie. Enige gelofte wat 'n weduwee of 'n geskeide vrou gedoen het of enige verpligting wat sy op haar geneem het, bly van krag. As 'n getroude vrou 'n gelofte doen of met 'n eed 'n verpligting op haar neem en haar man hoor daarvan en maak nie beswaar nie en keer dit nie af nie, bly al haar geloftes en die verpligtinge wat sy op haar geneem het van krag. Maar as haar man die gelofte uitdruklik vernietig verklaar wanneer hy daarvan hoor, is alles wat sy gesê het, haar gelofte of verpligtinge, nie van krag nie en sal die Here dit nie teen haar hou nie. Elke gelofte of eed waarmee sy haarself wil kastei, kan deur haar man van krag gemaak of nietig verklaar word. As haar man nie voor die volgende dag beswaar maak nie, maak hy al haar geloftes of al die verpligtinge wat sy op haar geneem het van krag. Hy het dit dan van krag gemaak deurdat hy geen beswaar gemaak het toe hy daarvan gehoor het nie. As hy egter die gelofte of verpligting eers lank nadat hy daarvan gehoor het nietig verklaar, dra hy die skuld daarvan nie sy nie. Dit is die voorskrifte wat die Here aan Moses gegee het oor die verhouding tussen 'n man en sy vrou en tussen 'n pa en sy ongetroude dogter wat nog in haar ouerhuis is. Tot sover ons skriflesing vanoggend. Voordat ons gaan saam luister na dit wat die Here ook met ons wil kom deel uit hierdie teks uit vandag, kom ons bid net eers saam en vra dat hy ons ook daarin sal lei. Ons Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend net kan weet, U is die God wat ons harte en ons gedagtes ken, U is die God wat ons kan aanroep en U luister na ons, Here. Here, vanoggend waar ons onsself in nuwe waters bevind, waar ons amper voel, week na week bevind ons onsself in nuwe waters, nie net in ons eie persoonlike lewe nie, maar in ons land ook, maar nie net in ons land nie, oor die wêreld heen ook. Here, daar weet ons dat ons sekerheid
altyd U is, Here. U wat saam met ons wandelend is, U wat in beheer bly, U wat daar is, ten spyte van die dinge wat gebeur. Here, vanoggend wil ons net kom stil word by die woord en ons wil net opnuut weer vir U kom sê, ons gee onsself oor aan U, Here, ons gee al ons probleme, al ons sorge aan U oor, Here, sodat U die een kan wees, sodat in U hande vat, en ons net weer opnuut kom herinner daaraan, dat U die een is, wat alles vir ons kom draai, sodat ons nie hoef nie. Here, help dat ons nie sal leef in die verlede nie, help dat ons nie sal leef in die dinge wat vir ons die lewe moeilik maak nie, maar help dat ons in daai verlossing sal leef, wat U vir ons hierdie kruis 'n realiteit kom maak het. Here, dankie so baie dat ons vir U kan dank vir alles wat ons wel het in hierdie tyd, Here. Daar is soveel dinge wat ons miskyk, soveel dinge wat ons altyd sal sê ons kort, Here. Maar dankie vir die dinge wat ons wel het en waarvoor ons dankbaar kan wees. Dankie vir die woord wat ons vanoggend kan hê, waaruit ons kan lees en waaruit ons ook 'n boodskap kan kry. 'n Boodskap wat nie net iets is wat in die lug hang of iets is wat ons net hoor nie, maar 'n boodskap waarna ons kan luister, 'n boodskap wat ons kan inneem, 'n boodskap wat ons deel kan maak van wie ons is. Dankie daarvoor, Here, dankie dat ons dit kan bid, dankie dat ons dit kan vra, omdat U soveel genade aan ons bewys het, en omdat U ons elkeen as U kinders kom uitkies het. Ons is baie lief vir U, en ons vra dit in U naam alleen. Amen. Voordat ek en jy enigiets uit hierdie teks uit vanoggend hoor, is dit nodig dat ek en jy eers net iets oor die konteks van hierdie teks ook verstaan. Daarsonder sal dit vir ons baie maklik wees om eintlik hierdie teks heeltemal verkeerd te verstaan en dan eintlik ook verkeerd te interpreteer in ons eie konteks vandag. Die eerste ding waarop ek en jy behoort te let vanoggend is dat, soos die tradisie maar was in daardie tyd, mans gesien is as die hoof van die huishouding. Hulle was verantwoordelik om na die hele huisgesin eintlik om te sien, deur eintlik half broodwinners te wees of voorsieners te wees van die dinge wat nodig was. Mans was ook die wat gestuur is om natuurlik oorlog te gaan maak teen verskeie nasies. Hulle was ook die wat as leiers opgetree het op verskeie gebiede binne die samelewing. En dit het ook dan nou deurgespoel tot die huishoudelike omstandighede waar hulle ook dan nou as halfleiers opgetree het binne die huishouding. En op dieselfde manier het die vrouens ook in daardie tyd, soos wat die mans 'n spesifieke rol gehad het om te vervul binne die huishouding, ook 'n rol gehad om te vervul. En hierdie rol was die rol amper van 'n versorger gewees. As die een wat seker gemaak het dat almal in die huis genoeg doen om fisies en geestelik eintlik gesond te kan leef. Man en vrou het elkeen onmisbare rolle vervul binne die huishouding. Die een kon nie eintlik sonder die ander een funksioneer nie. En ook, soos ons uit verskeie tekste uit weet, was die kinders in die huis ook afhanklik van hulle ouers gewees, van hulle pa se voorsiening en van hulle ma se versorging. En daarom kry ons ook hierdie verwysing na 'n jong vrou wat nog ongetroud is en in haar ouerhuis nog steeds bly in hierdie teks. En in ons samelewing vandag sien ons dat beide man en vrou nog steeds 'n belangrike rol vervul om sodoende 'n gesonde huishouding te kan hê, om sodoende 'n gesonde gesinslewe te kan handhaaf. Maar hierdie rolle weens ons konteks wat verander het en die verpligtinge wat daarmee saam ook gaan, het hierdie rolle heeltemal verander. Dit lyk heeltemal anders as wat dit byna 3500 jaar terug toe hierdie teks of hierdie gedeelte moontlik van Numeri 30 geskryf is, gelyk het. En daar is natuurlik niks daarmee verkeerd nie. Dit dui maar net op 'n veranderende samelewing binne 'n veranderende wêreld. Maar om terug te kom by ons teks van vanoggend, Numeri 30, is die eerste belangrike ding wat ons eintlik hier moet oplet, glad nie oor die rol van 'n man of oor die rol van 'n vrou wat op 4 verskillende maniere hier uitgedruk word wanneer sy 'n belofte of 'n gelofte dan ook aflê nie. Nee, hier is die belangrikste ding wat ons eerste moet sien, dit wat ons in vers 2 ook lees. Dit sê, as iemand aan die Here 'n gelofte doen of met 'n eed 'n verpligting op hom neem, mag hy sy woord nie breek nie. Hy moet hom aan alles hou wat hy beloof het. Nou in hierdie tyd was daar verskeie maniere en verskeie redes waarom mense dan 'n gelofte sou moes aflê of sou eerder wou aflê. En sien dat ons hier te doen het met geloftes net nadat daar in hoofstukke 28 tot 29 van Numeri gepraat is oor offers wat gebring moet word aan die Here. Kan ons eintlik amper aanneem dat die geloftes
die beloftes aan God, ook beseël kon word deur die bring van een of ander offer op een of ander manier. En meer as dit is geloftes dan ook gewoonlik in tye van swaar kry afgelê of in tye voor oorlog of selfs tydens oorlog afgelê. En dit is gedoen deur gebed gewoonlik. En wat dit uitgebeeld het is iets van 'n afhanklikheid van God af. 'n Afhanklikheid voor hom te beseël, ook op hierdie manier. Nou alhoewel ek en jy nie in ons tyd letterlik oorlog beleef soos wat die volk hier in Numeri 30 voorberei het op oorlog teen die Kanaaniete, en jy gaan lees gerus Numeri 21 vir 'n bietjie meer konteks ook hieroor. Alhoewel ons nie letterlik oorlog beleef soos hulle of binne gaan soos hulle nie, het ek en jy tog in ons lewens oorloë wat ons veg op 'n manier. Het ek en jy tog in ons tyd verskillende tipe oorloë wat ons veg, baie maal op 'n daaglikse basis. Ek dink sommer aan dinge soos werkloosheid, dinge soos armoede, soos siekte, soos virusse soos hierdie COVID-19 wat ons heiliglik beleef, soos die afwesigheid van onderrig, sosiaalkundige uitdagings, mishandeling, misdaad in een of ander vorm. En ek is seker, in jou eie lewe is daar ook 'n hele paar goed wat jy by hierdie lys ook vanoggend sal kan byvoeg. Dinge soos alkohol of dwelmmisbruik, emosionele afkraking, fisiese uitdagings, finansiële uitdagings, uitdagings met pyn as gevolg van ouderdom of as gevolg van siekte, beserings, as gevolg van operasies wat jy moes deurgaan. Dalk is dit die hantering van die dood van 'n geliefde wat heiliglik in jou lewe vir jou soos 'n oorlog voel. En tye dinge soos hierdie veroorsaak dat ek en jy ook baie keer geloftes aan God sal maak, omdat ons situasie eintlik daarna vra en omdat ons in die oomblik voel dat dit nodig is om so iets ook te doen. Maar in die meeste gevalle word hierdie geloftes net gedeeltelik nagekom of selfs glad nie nagekom nie. En hier in Numeri 30 is dit presies waarteen God dan ook die volk eintlik kom waarsku, waarteen hy vir my en vir jou in hierdie tyd waarin ons onsself bevind, wil kom waarsku. Want alhoewel ons bedoeling baie keer baie goed eintlik is wanneer ons 'n gelofte aan hom maak, is die nakoming daarvan veel moeiliker. En onthou, vir God is 'n belofte wat ons aan hom maak iets bindend en iets wat baie ernstig opgeneem moet word te alle tye. Vir hom is dit iets wat nooit verbreek kan word nie. En daarom behoort dit vir ons wat sy kinders is ook net so belangrik te wees om dit nie te verbreek nie. Ons behoort ook die geloftes wat ons aan hom maak na te kom. Maar dan kom God hier en hy kom wys eintlik dat hy ons soveel beter ken as wat ons eintlik onsself dan ken. Hy kom herinner ons weer hier eintlik aan hoekom hy ons ook vir mekaar gemaak het, hoekom hy man en vrou gemaak het en nie net man of nie net vrou gemaak het nie. Hy het ons gemaak om mekaar ook by te staan en mekaar te kan help. Genesis 2 vers 18, verder het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. En hierdie geloftes en dan baie keer beteken dat die vrou spesifieke dinge sou prys gee, dalk basiese dinge, alledaagse dinge sou prys gee, sodat God ook in haar lewe sou voorsien op 'n sekere manier. En wat dan baie keer gebeur, is dat die dinge eintlik half 'n negatiewe invloed, 'n negatiewe effek het op haar eie lewe, maar meer as dit op die lewe van die mense rondom haar, op haar eie huisgesin het. En daarom om te verhoed dat dit nie net oor die eie ek gaan nie, maar juist gaan oor God en ons lewens voor hom, saam met hom, gee die Here dan nou hierdie opdrag en hierdie vorm ook aan Moses om aan die leiers van die volk ook dan nou oor te dra. En dit is dan nou ook iets baie belangriks waarop ek en jy behoort te let vanoggend uit hierdie gedeelte uit. Vers 1 sê, Moses het vir die leiers van die Israelitiese stamme gesê. Hy het dit nie aan die vroue self gesê nie, hy het dit aan die leiers van die stamme gesê, sodat hulle as leiers van hulle huise, as voorsienaars van hulle huise, kan voorsien en kan sorg, dat dit ook in hulle gesinne geskied. Die rol van die vrou in hierdie tyd was nie om te voorsien nie, die rol van die vrou was om te versorg. Baie keer sal God ook aan ons sekere verantwoordelikhede in hierdie lewe gee, wat ons net nodig het om eintlik uit te leef. Ons het nie nodig om almal eintlik daarvan te vertel nie. En in hierdie konteks is die man of die pa se rol dan eintlik om seker te maak
dat die vrou as versorger ook 'n rol binne die huishouding so ver as moontlik en so goed as moontlik kan handhaaf. Die man was saam verantwoordelik vir die gevolge van die vrou se geloftes, net soos wat die vrou ook eintlik saam verantwoordelik was vir die gevolge van die man se besluite. En hierdeur ontvang ek en jy, net soos die Israeliete, die bevestiging dat ons nie hierdie oorloë van die lewe alleen hoef te veg nie. Dat ons nie alleen deur die moeilike tye hoef te gaan nie. God veg saam met ons en hy gaan daardeur ook saam met ons. Met hom aan ons kant het ek en jy reeds die oorwinning behaal. Hy wil nie hê dat ons verkeerd sal kies of net halfpad met beloof nie. Hy wil hê dat ons alles vir hom sal gee, net soos dat hy vir my en vir jou ook alles gegee het. Om terug te kom by die geloftes. Geloftes het gewissel tussen aan God sekere dinge eintlik beloof, byvoorbeeld wat ons vroeër reeds genoem het om 'n offer aan hom te bring op een of ander manier. Of dan het dit eintlik op 'n manier ook die vorm aangeneem, 'n letterlike vorm aangeneem waarin daar veranderinge gemaak is in die lewe van 'n persoon. En alhoewel dit vir ons dalk mag klink asof dit iets was, 'n vorm aangeneem het van 'n ruiltransaksie, is dit glad nie eintlik wat hier gebeur nie. Sien, anders as die belofte wat ons gewoonlik aan mekaar sal maak, is 'n gelofte iets wat ons maak om ons afhanklikheid eintlik voor God te kan beklemtoon. En belangriker, dit te wys deur fisies dit ook uit te beeld op 'n manier. En as ons na Deuteronomium 23 vers 21 tot 23 kyk, dan weet ons dat God verwag van ons om ook ons geloftes na te kom. Maar in Numeri 30 sien ons ook iets weer eens van God se genade wat vir sy mense ook daar is raak. Hy wil hulle help om nie in die struik te val van beloftes maak wat hulle ook nie kan nakom nie. En so op dieselfde manier wil die Here ook vir my en vir jou vanoggend kom sê dat ons ook mekaar moet bystaan, mekaar moet help wanneer ons ook geloftes aan die Here maak, want dit is iets wat nie net ligtelik opgeneem kan word nie. Ons moet dit ook van onsself verwag om geloftes na te kom. Ek dink hier sommer op hierdie punt aan een van die mooiste hedendaagse voorbeelde wat ons ook as kerk het, die belydenis van geloof. Ek dink dit is een van die kosbaarste openbare voorbeelde wat ons as kerk het van iemand wat ook 'n gelofte aan die Here maak en 'n klomp mense wat daar teenwoordig is, mense wat ook help dink en help bely in daardie situasie en in daardie konteks, aan daardie gelofte wat gemaak word. Wanneer jy as man of vrou daardie gelofte aan God gemaak het om hom te dien met jou hele lewe, dan moet jy dit ook nakom, want hy het sy belofte nagekom van bevryding van die sonde. Hy het sy seun gestuur om met sy kosbare bloed vir jou sondes te kom betaal. En deur ons belofte bely en glo ons ook dit dan. Ek hoop dat Nicole, Danel, John-Marie en Chloe, wat hierdie jaar in ons belydenisgroep is, ook mooi luister hierna vanoggend. Maar dit bring ons dan nou uiteindelik by ons eintlike vraag, wanneer dit kom by hierdie teks van vandag. Wat beteken hierdie teks vir my en vir jou vandag? Wat is dit wat die Here wil hê ons moet hoor uit hierdie teks uit vanoggend? Wat is dit wat ons moet gaan doen? Wat is dit wat ons moet gaan toepas in ons lewens, sodat ons ook nader en nader aan hom kan groei? Dalk is jy op 'n plek in jou lewe waar jy alreeds 'n klomp geloftes gemaak het. Dalk is jy op 'n plek in jou lewe waar jou omstandighede jou half gedwing het om sekere geloftes dan nou te maak, omdat jy net beter oor jouself op 'n manier wil voel, ook in hierdie tyd. Dalk is jy op 'n plek waar jy 'n klomp geloftes gemaak het en nie seker is of jy dit ooit sal kan nakom nie. Waar jy skuldig voel daaroor en nie lekker weet of die Here jou daarvoor ook sal vergewe nie. Markus 2 vers 5 sê vir ons, toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde, vriend, jou sondes word vergewe. Jesus het vir ons die voorbeeld kom word, vir my en vir jou die voorbeeld kom leef, van hoe ek en jy ook behoort te leef. Ons moet nie dink dat God ons bly straf vir die dinge wat ons teen hom doen nie, vir die geloftes wat ons ook breek nie. Ons moet weet dat hy sy seun gestuur het in genade en liefde, in vrede en vergifnis.
om vir ons ook die bewys te kom wees van sy vergifnis wat alles oorwin en sy vergifnis wat voortleef, selfs bo die dood. Maar dit beteken dat hierdie belofte van verlossing wat God ook vir ons deur sy seun en ons Here Jesus Christus gebring het, geleef moet word, sodat ons geloof nie net iets sal word wat ons hoor of wat ons sê nie, maar dat dit ook iets sal word wat ons doen en wat ons leef. Sodat dit nie net sal bly by die dinge wat ek en jy sê nie, maar sodat dit 'n waarheid sal word in elkeen van ons se lewens, elke liewe dag, en so ook sal oorspoel tot ander se lewens. Sodat ons, ek beloof is, waarde ook mag hê. Sodat ons geloftes iets mag beteken. Dis veral in hierdie tyd van inperking baie maklik om geloftes te maak, om sekere dinge aan God te beloof. Ons situasies, ons omstandighede lyk anders. God wil graag hê dat ek en jy ook geloftes aan hom moet maak en dit moet nakom, want dit wys vir hom ook hoe belangrik ons verhouding met hom ook is. Maar daarmee saam wil hy ook nie hê dat ons beloftes moet maak wat ons net weer gaan verbreek nie. Want dit breek sy hart wanneer ons ook die geloftes wat ons aan hom maak, verbreek. Een ding is wel seker. Deur die Heilige Gees wat in ons leef, is ek en jy in staat om elke gelofte wat ons maak, na te kan kom. Deur sy genade is ek en jy in staat om bo ons gebroke geloftes eintlik uit te styg en ons geloftes te vervul. En as ons dit kan doen, kan ons ook die beloftes wat ons aan mekaar maak, natuurlik, soveel makliker ook vervul en nakom. Beloftes van liefde, beloftes van genade, van vrede, van vergifnis, beloftes wat God verheerlik deur die manier waarop ons ook handel in hierdie wêreld, omdat hy ons saam met hom verheerlik het. Ons geveg is nie teen sonde nie. Ons geveg is vir God. Ons geveg in hierdie wêreld is om soveel as moontlik mense vir God te wen deur die manier waarop ons ook lewe en die manier waarop ons ook getuig oor wie hy ook is in ons lewe, sodat ander mag weet dat sy verlossing 'n waarheid is, dat sy verlossing die lewe bo die dood beteken. Ons geveg is om te reageer op die beloftes wat God ook aan ons gemaak het deur geloftes van ons eie, geloftes wat ons nie net in die geheim maak nie, maar geloftes wat ons aan ons pa of ons man kan maak, aan ons ma en ons vrou kan maak, aan die medegelowiges kan maak wat God ook van ons gegee het, sodat hulle ook ons kan help om daaroor te dink en dit ook uiteindelik na te kan kom. Mag ek en jy weet dat God net die beste vir my en vir jou wil hê. Mag ons weet dat wanneer ons beloof, dit beteken dat hy reeds sy beloftes aan ons nagekom het. En mag ons so leef dat ons geloftes ook ander mag bring tot 'n dieper verstaan en 'n dieper geloof van wie die Here Jesus Christus ook is. Mag ons geloftes altyd nagekom word. Amen. Vanoggend het ek en jy die geleentheid om dan op hierdie boodskap te reageer deur stil gebed, deur na te dink oor al daardie kere wat ek en jy geloftes ook gemaak het. Dalk is daar geloftes wat jy vanoggend aan die Here wil maak. Dalk is daar dinge wat jy vir hom wil sê. Ek gee geleentheid daarvoor, daarna sal ek ook weer vir ons voortgaan. Ons Here en Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend sommer net opnuut kan nadink, kan besef, dat wanneer ons geloftes maak, wanneer ons aan U dinge beloof, ons het met nakom, Here. Want Here, U het al die beloftes aan ons oorvloedig nagekom. En Here, al wat ons kan doen is om te reageer deur die geloftes wat ons aan U maak, ook na te kom. Here, help ons, lei ons, gee ons krag om dit ook te doen in hierdie tyd, gee ons die moed om dit ook te kan doen, Here. Help dat ons nie sal wankel op ons roeping nie, maar help dat ons sal volhard en sal weet, U is ook die God wat ons geroep het om 'n spesifieke taak in hierdie wêreld te vervul, Here. Dankie dat ons kan weet,
U is die een wat ook genade van ons kom bysit, liefde van ons kom bysit, vergifnis van ons kom bysit, vrede van ons kom bysit. En daarom kan ons dit ook aan mekaar wys, Here. Dankie daarvoor, dankie dat ons dit kan bid, dankie dat ons kan vra, dankie vir die boodskap vanoggend wat ons kon ontvang. Help dat ons nou uit sal gaan en dit sal gaan toepas. Ons is baie lief vir U en ons vra dit in die naam alleen. Amen. Voordat ek vir ons afsluit, wil ek net eers almal herinner dat volgende Sondag dan ook Moedersdag is. Skakel gerus in vir ons spesiale erediens en luister saam met ons ook op daardie manier na God se woord. Mag dit vir jou geseënde week wees wat ook voorlê. Mag jy weet dat die Here ook saam met jou gaan en mag jy weet dat hy jou uitgekies het as sy kind om 'n verskil te gaan maak in hierdie wêreld en dit beteken ook in hierdie tyd. Die Here stuur ons vanoggend uit met die woorde van Psalm 16 vers 10 tot 11 wat sê: U gee my nie oor aan die dood nie. U laat die troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my om te lewe. By U is daar oorvloedig blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Die liefde van God ons Vader, die genade van sy Seun Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees en bly. Amen.